Dis nogal belangrik, mens moet maar een bietjie geduldig ook wees. Dis nou hier wat jy eers gou 'n halwe glas rooi wijn drink. Maar jy wil nou nie 'n dronk kok hê nie. Welkom in my kombuis en vandag is dit al episode 6 met Checkers om die wêreld. Baie welkom. Vandag toer ons na Portugal en ek maak vir julle die doyen van Portugese kos in Suid-Afrika, Mimi Jardine se Prego steak rolls, want dis heerlik. Toe ek gister daar deur Checkers se rakke dwaal en ek sien hierdie picanha steaks en Checkers het die heerlikste Portugese bread rolls. Wat noem jy dit nou weer? Dit kan toch geen breadchen wees nie. Een broodrolletjie van Portugal met so'n meel oor. Toe weet ek, dis die dis vir vandag. So, ons gaan nou hierdie picanha steak. In die recept sê dat jy moet 'n sirloin gebruik. Een picanha is maar net, in elke land gebruik hulle 'n ander term daarvoor. Hierdie is die toppunt van die sirloin. So dit is eintlik 'n sirloin. So ek gebruik hierdie steekies vir hierdie dis vandag. Ek gaan nou vir julle wys. Ons gaan hulle eers lekker oopmaak en 'n bietjie slaan met 'n hamer, laat ek net van my frustrasie ontslaa raak en dan gaan ons hulle marineer en dan het ek gelukkig gisterand ook 'n paar gemaak en ons gaan hulle vandag gebruik om mee te kook. Checkers maak ons dit vir ons so makkelijk soos 1, 2, 3. Dit is sommer klaar gesny hierdie steekies in 'n heerlike presiese porsie en ek dink hulle is in elk geval super sag. Ek klap hulle net so bietjie met die hamer want as hulle so klein bietjie pak gekry het met die hamer, dan neem hulle die marinade soveel lekkerder op. Gewoonlik moet mens mos 'n steek sag slaan, maar julle sal sien hierdie ene knees ek net so bietjie dat hy net die smake meer inneem. Dis regtig nie om hulle sag te maak nie. Hier gaat ons nou. So my steekies lê nou lekker plat. Hierdie is 'n bietjie fyn komyn. En dit gee nogal 'n eksentrieke smaakie aan die dis, dat die mense ook wonder. Julle weet ek hou van daai. As mense begin wonder, wat prook, wat prook. So ons sit sommer so 'n bietjie komyn op. Vryf ons sommer so in dat hy jou lekker in die vleis intrek. En dan sit ons so 'n bietjie peri-peri saus op. Julle weet die Portugese in Portugal eet nie eintlik baie sterk kos nie. Die Portugese kos wat sterk is wat ons in ons land van hou, kom eintlik uit Angola. Die regte egte Portugese hou van 'n bietjie, weet 'n bietjie sagter, milder flavours. Hulle eet nie regtig sulke verskriklike brandkos nie. Dan sit ek 'n bietjie sout by. En wat ek nou doen is ek kneus so 'n paar knoffelhuisies. Dis so maklik. Ek het al hierdie ook vir julle van tevore gewys. Ek hou nogal daarvan. Ons druk hulle net so plat dat die geure uitkom. Daai ekstra blare gooi dit uit. Net so. Ek hou nogal van knoffel. So nou wil ek net seker maak, hulle druk so lekker in. Nou bedek ons hierdie hele besigheid met so 'n bietjie witwyn. Hierdie doen ek nou al die vorige dag. Die resep sê marineer dit vir 3 tot 4 ure. So as jy dit nou nie gisterand al gedoen het nie, moenie worry nie. Jy kan dit net so bietjie los ook. So 3 tot 4 ure en dan is hulle super sag. Wat ek doen so deur die loop van die proses, draai ek hulle net so eenmaal om. Ek los hulle net so in die yskas en as hulle bietjie langer as 3 of 4 ure op 'n dag staan, dan is dit ook reg. Partykeer maak ek dit so, as ons gaan piknik hou, of ons gaan kamp of ons gaan stop iewers langs die pad, ons maak 'n vuur in die groot pan, ons haal hulle uit en ons braai hulle heerlik in die pan. Ek gaan net gou daai al wat ek al gisterand gemaak het. Hassie. Hierdie het ek nou al gisterand ingelê en hiervoor
gebruik ons natuurlijk ons heerlijke Portugese broodrolletjes, Portuguese bread rolls van Checkers. So ek snij hulle so heel in die helfte. En ons, julle onthou ons van goed beter boter. So ons smeer lekker boter op elke kant, want dit gaan net bijdra tot een vol ronde geur op die einde. Nou is dit reg vir my, hier gaat ons. Hierdie ou pan is nou nie my mooiste nie, maar hy is my lekkerste. Ek hou van hom, want hy word baie warm, want hy is yster. En ek gebruik hom baie keer binnen en ek gebruik hom baie keer buiten en ek het al hierdie kos op die vuur ook gemaakt. En dan is het ook heerlik. So, in hierdie pan gaan ek nou een klein bykie boter sit, want boter gee extra geur, maar jy onthou, ek het julle verduidelik, boter kan makkelijk brand. Want daar is ons melk in, en in die melk is suiker, en die suiker begin karamelliseer, en dan kry ons later noorbutter of swart boter. Dis die noodwendig wat ons soek vir hierdie dis nie. So ek gaan so klein bykie olijfolie by sit, want dit verhoog die brandtemperatuur van die boter. Onthou dit altyd, meng een bykie boter en olijfolie. Boter gee meer smaak as olijfolie, maar olijfolie help dat die boter nie so vinnig brand nie. En dan het ek heerlijke vars loerierblare van my boom. Ek gaan nou vir julle wys waar het ek hulle gepluk. Hier is nou een loerierboom en soos julle kan sien het hy die droogte oorleef. Hy oorleef die koue en hierdie blare is so lekker. As jy een van hulle geruik het, weet julle in die ou dae, by die Olympiese Spele het hulle vir die wenners loerierkranse gemaakt. Dis hoe hoog hulle vars loerierblare geag het. So ek kom pluk altyd hierdie vir enige stew wat ek maak, en as ek, julle het ons nou gesien, as ons die steak braai, dan sit ek het in die boter in die pan, en het gee een heerlijke, heerlijke geur. Jy kan glad bijvoorbeeld nie een skaapkerrie maak sonder vars loerierblare nie. Hier hang het nou aan my kerrieboom. Dis nou waar ek my kerrieblare kry vir al my kerriedisse. Al is het nou een taai groen curry, of is het nou een geel skaap traditionele boere kerrie. Ek kry hulle hierso. So ek pluk so'n stukje af. Dit is nie wat van curry gemaakt word nie, maar dit is heerlik in curry gerechte en is so makkelijk om te groei. Kyk net hierdie groot reuse boom. Hy die droogte oorleef, hy oorleef kriketballe, katte en honde. So plant een in jou tuin, dit is glad nie moeilik nie. Vra nie daar by die kwekerij vir curry leaf tree. Och, het ruik so lekker, as jy ooit een vars loerierblaar gebruik het, gaan jy nooit weer terug gaan na die droe stikkies in die boksie nie. So plant een loerierboom, hulle groei baie makkelijk. Ek sit hulle ook in my boter, wat hulle ook een bykie geur gee. Heet! Kyk hoe opgewonde is hulle vandag, hulle skiet sommer een paar skote. En dit gee een heerlijke geur. So nou is die boter al lekker as ons begin met ons steak. Ek wil net nog so'n bykie olijfolie sit, dat dit net nergens droog is nie. Ok, so as ons nou hierdie steak uithaal, is dit belangrik dat ons hulle so'n bykie droog maak, so dat hulle nie kook nie, in plaas van bak. Ek gaan net gauw een stukkie kombuispapier haal, dat ek julle kan wys. Ok, so ek haal hom uit, dan sit ek hom net so'n bykie op die papier, dat hy net bykie droog is. Moet nie al die heerlijke kruie en die komijn afwryf nie, en dan gaan hy binnen in die warm olie. En nou, al is jou pan groot genoeg en al het jy plek om al 6 gelijk in te sit, laat hulle maar bykie lee, want anders raak die olie te vinnig te koud. Dis sy. Ons kan so bykie van hierdie warm boterboe oorskep. En moet hulle nie aan mekaar draai en draai en draai nie. Laat hy eers een bykie lee en een bykie warm kry onder. Want dan seel hy ordentlik en hy begin een bykie karamelliseer en bruin word en dis wat die heerlijke geure gee. En ons het daai aanbrandsels nodig vir ons groot geheime deelkie van die resept. Ek gaan nou vir julle weer wys. Daar sy, hoe lyk hy vir julle? Sy nou so bykie gestaan en dan draai ons hom om. Laat hy net so bykie seel aan die onderkant. Daar begin hy nou klaar bruin word en natuurlijk begin die vet uitbraai. En dis baie belangrik, want niemand hou van rou paal vet nie. Vleis kan nog een bykie rou wees, maar die vet moet gaar wees. En dit ruik reeds heerlik. Op hierdie punt sit ek so'n bykie Portugese spice op, as ek hulle nou eers omgedraai het. In die oude dae kon mys lekker Mimi Jardine spices koop, maar ek sien dit nie meer in die winkelsie. So nou gebruik ek sommer Robertson's Portugese spice, al sê dit hoender, maak het die saakje, dit het al die geermiddels by wat ons laat herinner aan Portugal. En natuurlijk een bykie sout.
bietjie swart peper. Mes hoef jy altyd vir daar en daar te kook om jou chommies te onthaal nie. Net 'n prego steikrol kan ver gaan. Ons wil natuurlik hierdie steik doodgaar hê nie. Hy moet net lekker bruin wees. Ons hom net so klein bietjie kans gee om te karamelliseer. En dit ruik heerlik as gevolg van die knoffel en die loerierblare. Nou is hulle lekker bruin aan die kant. Nou gooi ek net weer 'n bietjie sout en 'n bietjie peper. En so 'n bietjie Portugese spice. En as jy baie van brandkos hou, kan jy hier nog 'n bietjie van daai peri-peri saus insit. Maar onthou, hulle het nou gisterand in die peri-peri saus gelê. So ek is seker hulle sal so klein bietjie 'n brand smaak hê. Ek toets hom so met die vinger, dan weet ek hy's nou so op medium. Dis nou soos ek van my steak hou. Ons gaan hom so klein bietjie verder vat. Hierdie een is gelukkig bietjie dunner vir 'n kliënt wat nou nie hou van 'n rou steakie. Dit kry ons ongelukkig daai mense op. Ons moet maar saam met hulle leef. Hulle weet nog nie wat hulle mis nie. Ek dink hierdie steaks is nou reg. Daar's sy. En nou haal ek hulle uit. En ons maak nou plek vir die volgende. Oké, okay, nou moet julle mooi kyk, hier kom die geheim nou. Wat ek nou doen is, nou gooi ek al hierdie sap waarin my steaks gemarineer het en dis mos nou eintlik witwyn met lekker geursels in die pan. En as dit nie genoeg is nie, dan sit ek nog 'n bietjie wyn by. So, as jy nou die fancy kookterme gebruik, dan sê ons nou, ons deglaze die pan. En ons krap al die heerlike brandsels af. En nou wag ons net dat hy so lekker sousie maak. Saam met die botter en die wyn en al hierdie vas brandsels onder op die pan, is dit heerlik. Nou maak mens so, hierdie is nou belangrik. Nou vat ek my gebotterde broodjie en jy druk hom in die sous, like so. Daarsin, en dan kry jy 'n steikie op en daar is jou prego steikrol. Nommer 1. En die botter op die brood sorg natuurlik vir 'n bietjie nog 'n ekstra bietjie rykheid. En as jy gelukkig is, dan kry jy nog 'n knoffel ook. Lyk dit nou nie vir julle heerlik nie. Ek is seker julle monde water almal. En al die bestanddele kom uit Checkers. En wat kan nou lekkerder wees? Net so, met of sonder slaai, en jy het 'n heerlike ete vir vanaand. Ek wonder of ek nou maar een kan proeg en julle my kwaadlik neem. Ek hoop toe nie ek verbrand my mond nie. Julle weet ons van 'n haastige hond. Hier gaat ons. Nou moet julle weggaan. Hierdie besigheid gaan morsig raak. Dankie dat julle kom kuier het in Portugal vandag. Ek kan nie wag vir die volgende een nie. Om die wêreld met Checkers. Hier gaat ons. Gaan weg.